Ons leef in 'n wêreld waar profile alles geword het. Ons wys die beste foto's, die mooiste oomblikke, die suksesverhale. Maar agter elke profiel is daar 'n storie. 'n Storie van verlies, van teleurstelling, van skuld, van vrees, van gebrokenheid. Maar God sien nie net jou profiel nie. Hy sien jou hart. Hy sien jou seer kry. Hy sien jou verhaal. En hy is 'n God wat herstel. Hierdie 40 dae gaan ons saam reis deur die verhale van ses gewone mense: Josef, Hanna, Moses, Dawid, Deborah, Maria Magdalena. Hulle het almal gebrokenheid geken. Verwerping, mislukking, hartseer, vrees. Maar God het hulle nie daar gelos nie. Hy het hulle ontmoet. Hy het hulle verander. Hy het hulle verhaal herskryf. En miskien is dit ook tyd dat hy jou verhaal aanraak. Want dieselfde God wat toe herstel het, herstel vandag nog. Sluit hierdie 40 dae by ons aan. Kom ontdek dat God steeds nuwe woorde oor mense se lewens skryf. Van gebroke na heel gemaak, van verlore na gevind, van hopeloos na vol hoop. Faithbook, 40 dae van herstel. Herstelverhale uit die Bybel. Kyk, ek maak alles nuut.